Goeiemôre vana, dis vandag die 26ste September 2023, Dinsdag. Ek hoop julle het 'n ongelooflike lekker dag wat voor julle uitstrek. Here, dankie dat ons stil kan raak in hierdie teenwoordigheid. Here spreek U ook met ons deur hierdie vooraardsvader verhale van Abraham, Isak en Jakob. Amen in 'n oog daarviele genade en vrede en oorvloedigees om so met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons is vandag dan inderdaad by Genesis 13. Ons het gister 'n bietjie stil gestaan by Genesis 12, by Abraham en by Saraai, waar Abraham gehok het oor Saraai en die farao haar tot vrou geneem het en nou is ons Hier sou by um um Genesis 13, liewe vriende, waar Abraham uit Egipte uit, uit na die Suidland toe getrek het met sy vrou en al sy kinders en ook um, um en Lot almal um, het saamgetrek. Lot was 'n familielid van Abraham gewees en dan staan daar Abraham was baie ryk aan vee, silwer en goud. So Abraham was 'n ryk man op hierdie stadium gewees, né. En Lot het saam met Abraham getrek en toe daar begin moeilikheid kom. Dis hulle veewagters begin stry oor oor wieken waar wat drink liewe vriende en al daai tipe van goetjies en op die ou en dit het Abraham gesê maar oor hierdie so dis uh, so nie nodig dat ons vee wagters so bestrei nie dis nie vir ons almal plekie nie kies vir jou 'n plek reg gedeelte wat jy wil bly en Lot het uit die aard van die saak rond gekyk en het gesien in die Jordaanstreek was daar volop water soos in die, soos in die tuin van die Here soos in Egipte land ook en hy het besluit nee wat uh, hy gaan daai gedeelte vat so hy vind sommer die beste toe vir hom nê en Abraham vat o die ander ander gedeelte van hom en dan staan daar liewe vriende ehm um, daai stadium staan ek moet lees vir die stukkie Abram het in Kanaan bly woon en Lot het in die stede van die Jordaanstreek gewoon tot by Sodom het hy gaan tent op staan en dan staan daar vers 13 dis kom later daarby die inwoners van Sodom was sleg hulle het baie gesondig teen die Here dan is dit asof hy rustig stil staan en daar gebeur al die hele beveel iets nie en dan kom sê die Here vir vir Abram hoor hierso die hele land wat jy sien gegee ek vir jou en vir jou nageslag. En dan sien ons Abraham gaan liewe vriende en hy bou, bou vir die Here en hebron brou hy vir Here altar. So dis hier altyd met Abraham wat hierdie verhouding uh, met God het, né? Nou, dan sien ons, liewe vriende, ehm um, hierso uh, staan hier volgende, dit, dit is eintlik 'n geskiedenis van 'n klomp konings. Hy staan dit was nie tyd dat die koning Amravel van Sinar, koning Ariok van Elasar, koning ag, dan staan so klaam goed as hulle het begin bekleit jemmakaar, jy, jy kan nou kyk hierso. Lot is ontvoer en op die ou ende het iemand ontsnap en na Abraham toe gekom. For so, reg sê ou moet hoor hierso. Ehm um, ons, ons weet ons weet waar jou broer is en Abraham het toe hier het hy al sy slawe bymekaar getrek 'n klomp vir hulle hy staan dis hier staan toe toe Abraham hoor dat sy familie dat weggevoer is het is sy volgelinge 318 slawe by hom wat by hom gebore is hulle wapens laat vat en die konings agtervolg tot by dan en dan sien ons in die nag geval hierdie mense dan nou van alle kante af hierdie ouens aan en hulle bevry op die ouene um, vir Lot en vir sy vrouens en sy besittings en alles nê Ehm um, dit is daar nou hier so aan en hier so in 'n hoofstuk hoofstuk 14. Jy kan nou so 'n bietjie uh, gaan kyk wat daar so staan. En dan is ons by hoofstuk 15, uh, vriende, waar God dan inderdaad kom en hy 'n verbond met Abraham sluit. Hiersoortaan geskrywe die volgende: Hierna uit die woord van die Here in 'n gesig tot Abraham gekom. So die Here praat in 'n gesig tot Abraham. Neem alles 'n droom. Dis hoe so Abraham Het geen onsekerheid gehad dat dit God is nie. En dan sê God vir hom: "Hoorie, so, Abraham, moenie bang wees, my maat. Moenie bang wees jy. in hierdie wye woestevereld waar jy is. Ek sal jou beskerm. Ek sal jou beskerm." En dan sê hy vir hom, um, "Jou beloning sal baie groot wees," sê die Here vir Abraham. Toe sê Abraham vir die Here toe hy hierdie gesig sien: "Here, ek sal kinderloos sterf en Eliezer die man uit Damaskus sal my besitting skry." ai as jy nou met Jere ek het eers 'n een nageslag gekry die Here slaaf het my huis sal my erf genaam wees want toe sê die Here vir hom baie duidelik hy sê Mariso, vir hom hoor hiersop weet ek of jy baie mooi hier kom vertel een van jou eie nasate sal jou erf genaam wees so die Here kom beloof vir Abraham hier nadat Abraham kom sê hy sal kinderloos sterf kom loof die Here en sê hoor hier een van jou nasate sal die erf genaam Jesus. En dan sê die Here vir hom: "Kyk na die hemel en die sterre. So groot sal jou nageslag wees." So dis 'n belofte wat die Here aan Abraham kom gee, 'n absolute, vaste belofte hier in Genesis 15. Abraham het geen illusie daaroor dat God dit vir hom kom sê nie. En vir hulle baie keer kom praat God deur gesigte met ons. Baie keer kom praat God deur drome met ons. Ehm 'n baie keer kom praat God deur jou vriende met jou. Jy sit met 'n probleem, jy gaan na jou vriende toe en jy sê vir hom: "Hoor, ek het 'n probleem." En hy praat daardeur. Hier het God met Abraham baie duidelik direk gesig gepraat. Abraham twyfel nie daaraan nie, né? En dan staan daar vers 6. Nadat God met Abraham uh, vir Abraham het hy dit gesê, staan daar: "Abraham het toe in die Here geglo en die Here het dit goedgevind dat Abraham so volgens die wil van die Here gaan. Vriende, dit is 'n ontsaglike groot vers. Dit is 'n vers wat ek en jy baie maklik by verby lees. Kom ons lees dit weer. Abram, nadat die Here vir hom sê, "Abram, kyk 'n bietjie na die na die sterre in die hemel. So baie sal jou geslag wees. Abram, ek gaan vir jou 'n nasaat gee uit jou eie geslag. Jy hoef nie te worry nie. Dit gaan gebeur. Abram, jy sal uiteindelik van hom sê, jy sal 'n seun hê. Jy sal seuns hê. Ehm um, dis wat die Here vir hom beloof het. En dan sê dit dan staan daar in 3 dit is ongelooflik hè, Abraham het toe in die Here geglo. Abraham het toe die Here. So wat het gebeur? Abraham het nadat God dit vir hom gesê het in hierdie gesig, het Abraham absoluut geglo dat dit sal gebeur. Nou ons kom nou later daarbey waar ons dit sien Abraham se wiele val af, nê, nee, maar 'n Vriende partykeer is dit sodat ek en jy wanneer wanneer ons 'n spesiale verhouding het, ons was by 'n retreat gewees, ons was by 'n konferensie gewees, ons was by 'n huweliks um, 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 verrykingskursus gewees of ons was 'n uh, bietjie op, op 'n uitryg gewees, so ek en jy kom maar terug. Ons weet God het met ons gepraat, ons glo dat God haar met ons 'n spesifieke boodskap het ons gehad het, wat ons moet wou doen. Um ons weet dit. Ons glo dit. Maar ons speel dit later uit. Ons sal nou later daarby kom. Abram het toe in die Here geglo en die Here het dit goedgevind dat Abram so volgens die wil van die Here gehandel het. Net so Abram het op daai stadium, liewe vriende, gehoorsaam gewees aan God. Ons sien dit alreeds in 12 in Hoofstuk 12 waar die Here hom sê: "Abram, trek weg na die land wat ek jou sal aanwys." En dan staan daar Abram was gehoorsaam gewees en het getrek. So dit ek en daarom kom sê die Here weer die Here het, het, goed gevind, het die die vrienden, dit goed gevind dat Abraham volgens die wil van die Here gaan. Liewe vriende, dit is 'n onsaglike groot getuienis natuurlik vir Abraham nê. Wat die skrywer hierso vir ons kom ookomeedeel. So so God het dit goed gevind dat Abraham volgens sy wil gaan. Net nou net dit so uh, kantaan teken uit. As die Here na jou en na my kyk. Ehm um, wat sal hy van ons sê? Wat sal hy van ons sies? Kan hy sal hy ook vir ons sê kan sê die die Here, die Here het dit goed gevind dat Ria en so volgens die wil van die Here gehandel het. Die Here het dit goed gevind dat Pieter so volgens die wil van die Here gehandel het. Die Here het dit goed gevind dat Atti en Leon en Michael en Otto en Denver en Johan en Andrej en Wian en Corlia en Elzaan en Louis en Craig en Blanche en Liesel en Olga die Here het dit goedgevind dat hulle so volgens die wil van die Here gaan leef vroune Ek dink ons moet net stil staan dit is 'n ongelooflike vraag wat ons ons vanoggend moet afvra afvra kyk die Here ook na jou en my en sê ek het dit gevoet gevind dat jy, dit sit jou naam daar aan, jy so volgens die wil van die Here gehandel het. Daar by jou werk, daar in jou huwelik, daar in jou vriendekring, het jy vir God uitgekom op die manier hoe jy praat, op die manier hoe jy optree, waar jy gesien het dat iemand swaar kry, jy gaan help. Kan ons dit ook ver oggend sê dat die Here so na jou en na my kyk en dat die Here kan sê dat hy dit goed gevind het? wat ons volgens die wil van die Here gehandel het. Ehm um, ag, ja, sommer my vyf sent terwyl ek so deur die goed lees vriende. Mag julle inderdaad God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.